Goeiedag, ek is JC Engelbreg. Kom ons praat oor opofferings en belonings. Hoe kan ons weet dat die stryd en opoffering in hierdie lewe regtig die moeite werd is? Ons lees in Jakobus 1 vers 12, Welgelukzalig is die man wat versoeking verduur, want as hy goed gekeer is, sal hy die kroon van die lewe ontvang, wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Die Bybel is vol bemoedigende woorde om ons te help en om te volhard en die moed en nie moed te verloor nie. Mense in Bybeltye het moedeloos geraak en het hulpstoot nodig gehad in hulle wandel met God. Die apostel Paulus was voortdurend uitgedaag vir sy geloof en aan die kerk in Romeine het hy geskryf in Romeine 5 vers 3 en 4 en nie net dit nie. Maar ons roem ons ook in verdrukkinge, weet net dat die verdrukking volharding voortbring en deursettingsvermoë, karakter en karakter hoop. Die apostel Petrus het aan Christen geskryf wat vervolging gelei het. Hy was nie onbewus van die probleme waarmee sy vriende te kampe gehad het nie. Hy is later self gemartel. Maar in die lig van hierdie beproeving het hy gesê, wees nugter, wees waaksaam, want julle teenstander die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu en soek wie hy kan verslind. Weerstaan hom, standvastig in die geloof, omdat julle weet dat dieselfde lyding deur julle broederskap in die wêreld ervaar word. Maar mag die God van alle genade, wat ons deur Christus Jesus tot sy ewige heerlikheid geroep het, nadat julle 'n rukkie gelei het, julle volmaak, vestig, versterk en vestig. Dit Petrus 5 vers 8 tot 20. Paulus het hierdie gemeente in Galasië aangemoedig om deur sy moeilikhede voort te gaan. Hy het geskryf, laat ons nie moeg word terwyl ons goed doen nie, maar op die regte tyd sal ons maai as ons nie moed verloor nie. Galasië 3 vers 6 vers 9. Jesus gesê, kyk, ek kom gou, hou vas wat jy het, sodat niemand jou kroon kan neem nie. Openbaring 3 vers 11. Een van Paulus' sterkste uitsprake oor die beloning, die offer wat lui, want ek is van mening dat die lyding van hierdie teenwoordige tyd nie waardig is om vergelyk te word met die heerlikheid wat in ons geopenbaar sal word nie. Romeine 8 vers 18. Net een blik op daardie ewige koninkryk sal veroorsaak dat die ergste beproewings en vervolgings van die aarde en onbeduidendheid sal verval en die verlosser sy uitroep, Halleluja, die hemel is goedkoop genoeg. Kom, laat ons bid. Liewe Heer, maak nie saak hoe ek vandag voel nie. Ek kies om aan U vas te hou en te volhard tot die einde toe. Dit is my belofte in Jesus' naam alleen. Amen.